Die goedkoopste manier om jou trekker in 'n reguit lyn te hou. FJ Dynamics. Ek is hier by JSF, ek praat met Hanno. Hy gaan my meer vertel. Wat het FJ vir jou alles? Hoe loop die goeders? En blykbaar is hulle pryse nie te sleg nie. Kom ons luister. Hanno, hoe lyk dit? Goed en self toe. Nee, doodstil rustig. Mooi, mooi. Right, FJ Dynamics, nê. Nee. Net so voor ons inval met hierdie besigheid vir die ouens wat nog nie weet nie. Wie is FJ, van waar af kom hulle? Okay, FJ Dynamics is gebaseer in Shenzhen in China. Hulle is so in 2017 is hulle gestig. Stigterslede was die ouens wat ook DJI begin het. Soos visiepresident Sparky Koen. Die DJI Spark drone model is na hom vernoem. So ja, so hulle is al in die industrie van 2017 af. Dis 'n robotics maatskappy en baie tegnologies gedrewe en hulle het met die autosteers en presisieboerdery toerusting so in 2018 het hulle begin daarmee, ja. En ons het die eerstes ingevoer so 4 jaar terug. Yes. En okay, hoe doen die goeders in die mark? Want ek meen, jy praat van autosteer, né? Nee? So hierdie besigheid, dis nou, wag, ek moet hierdie ene toe kom, né? Nee? Dis nou letterlik net screen, stuurwiel met motor en dan vat hy lyn, né? Nee? Ja. So ja, dit is obviously dis ons core is die autosteers, maar daar jy kan ook isobus met hulle doen. Jy kan jou spreiers se seksies individueel in en af sit. So dit is nie net stuur nie. Ons kan die ander aspekte van presisie ook doen en dan doen ons ook aan die leveling gedeelte, land leveling, land forming. Nou, sê gou vir my, die eerste stelsels wat julle op het, jy sê hulle is so 4 jaar oud. Yes, nee? Ja. Hoe loop hulle nog? Nog geen probleme nie. Actually een van ons kliënte wat die eerstes opgesit het, het nog nie eers een probleem gehad nie. Hy het nog die oorspronklike sagteware op sy skerm. Daar's nie 'n sensor wat gegaan het nie, 'n Soos kabel hulle wat dan gebreek het. Suid-Afrikaanse dustproof. Hulle, ja, kom ons noem dit maar Africa proof. Ja. Okay. Nou vertel my gou wat is die verskillende modelle wat julle het hier. So ja, ons het nou wat nou onlangs bekend gestel is, is die nuwe AT2 Lite wat basies seker die goedkoopste manier is om jou trekker reguit te kan hanteer. So die opsie is jy kan of net die skerm kry en jy kan met die hand bestuur. Dan kan Soos jou ou light bar. Dis korrek, ja. Light bar. Dan kan jy later opgradeer, jy kan 'n elektriese motor bysit. En dan het jy natuurlik die verskillende opsies van akkuraatheid. Die gewone autonomous, hy kan opgaan RTK toe en wat ons nou besig is om te toets is actually die nuwe betaalsein van ons noem dit StarNav, is van China self, wat basies dieselfde soos die ene wat almal al reeds van weet. Ek kan nou nie baie name noem nie. Maar ja, so ons is nou besig om hom te toets hierdie week wat verbygaan. So dis die AT2 Lite. Dan die ene na hom is wat ons noem die AT2. Weer eens is maar die skerm, GPS receiver, elektriese motor, maar jy het dan ook die opsie om hidroliese stuur met hom te doen en ook CAN bus steering. So is noem maar steer by wire vir die auto guide ready trekkers. Dan jy jou akkuraathede op hom wat jy dan ook het is autonomous of RTK en dieselfde met die betaalsein ook. En ek kyk hier so, hierdie ding werk maklik, nê. Nee. Ja. Hy is nogal regtig eenvoudig. Ek meen, ek het nou by die land uitgekom sonder dat ek geweet het wat om regtig te doen. As jy jou selfoon kan operate, dan kan jy hom operate. Dan sê daarso. Okay, en dan hierdie een het 'n fancy stuur. Yes, ja, dis ons Ferrari. Dis die wat ons noem die AT2 Max. Dis 'n 12 duim skerm. Verskriklik nuwe vinniger prosessor. Met ons nuwe motor. Hy is so 13 cm dunner as die ander ene. En Ja, dit help ook 'n bietjie, nee. Ja, Dit en hy is baie ligter ook, ja. Oogpunt. En dan ja, dis 'n leer stuurwiel. So dit is 'n bietjie fancier as die ander. Okay. So en dan die receivers wat maar op die goeders is daarbo. Dis pretty much dieselfde receivers, nee. Almal is dieselfde receiver. Die receiver van die nuwe AT2 Lite wat nou net op die dak is, is actually Bluetooth kommunikasie. So hy het net 'n kragkabel en hy kommunikeer Bluetooth dan met die O, so skerm. jy het net krag nodig vir. Ja, albei Daar, dit is ek het krag. 'n fancy truckie so. Ons kyk. Hoop julle kan hom sien daar op die dak daarbo. Daar is hy. As julle nie kan nie, dan het hulle nou net vir 'n dak gekyk. Ek soek net 'n verskoning om my extension selfie stick te gebruik, né? Nee. Dis reg, ja. Okay. Kort en die lank van die storie is, soos ek dit verstaan, as dit kom by hierdie Otto-steerstelsels, julle is van die beste geprys in die mark, indien nie die beste geprys nie. Maar ons boet nie in op kwaliteit nie, nee. Ja. En die ander ding is ook is die Engelsman noem dit nou maar ruggedness. Hulle is IP65 rated, wat dustproof en waterproof is. Ons het seker 60% van ons Otto-steers is op oop trekkers geïnstalleer en geen probleme daarmee nie. En dan weer eens van ons kant af, van JSF se kant af, die naverkoopdiens is natuurlik baie belangrik vir ons. So ons het 'n warehouse in Johannesburg waar ons al die voorraad aanhou, al die parte, en dan waar ons tegniese spanne ook gebaseer is om die naverkoopdiens te kan lewer, ja. Uitstekend. Dan nou, dankie baie. Reg, meneer. En ek het vergeet om jou te vra, het julle specials vir Nampo aan? Ons het 'n special van Nampo aan. Op al ons produkte is minus 10%. Right. Het jy gehoor? Minus 10%, FJ Dynamics, Nampo special, of kom met hulle in kontak, linkie bo of hier onder, en dan kan jy vir jou een van daai lekkers uittrek. Kan ons nog weer 'n Ferrari terwyl jy besig is. Dit is maar vir ons spys af tot volgende keer. Groete.